Wat is jou naam? My naam is Hestie. Hi Hestie, hoe gaan met jou? Dit gaan baie goed, dankie met my. Okay, hoe voel jy vanoggend oor jou toets? Ek is baie baie rustig. Okay, is jy voorberei vir jou toets? Okay, so as hy jou 'n vraag vra, ken jy die antwoord? Ek behoort, ja. Okay. Ek glo jy doen ook. Okay, so vertel 'n bietjie vir die mense, hoeveel lesse het jy gedoen om te kom tot waar jy nou is? Dit het my 3 lesse gevat. 3 Ek hoor dis lesse. 'n rekord. Dit is definitief by my. Ek kan nie praat vir die ander ouens nie, maar jy is definitief top 1. Okay, so watse parkering gaan jy vir ons doen hierso? Alley docking. Alley docking. Weet jy wat om te doen? Ek glo ek doen. Okay, kom ons wys vir die mense. Well done. Hoe voel jy na daai parkering? Baie goed. Dis hy. Spasies lyk perfek. Dit lyk baie goed. Well done. Dink jy is 'n pas? Dis definitief 'n Dit pas. is definitief 'n pas. Dit klink baie positief. En ek is ook. Kyk, hoef maar dieselfde van die regterkant af. Ons is weer hier saam met Hestie. Hestie, Yes. wat het nou nou gebeur? Ek het my lisensie gekry. En hoe voel jy daaroor? Ek is baie baie bly. Is jy regtig bly? Ek is regtig baie bly. Ja, ek is baie bly om dit te sien. Jy lyk bly. Ek is Okay. bly. Hoe was die padtoets geweest? Hoe het jy dit ondervind? Dit was baie rustig, want ek het baie rustig gery, Okay. soos wat my instrukteur vir my gesê het om te ry. Ja, okay. As jy rustig ry kan jy sien wat aangaan op die pad, dan gaan geen taxi of pedestrian of niks jou te veel baffel nie. So dit was rustig. Okay. Het jy 'n vriendelike toetsbeampte gehad? Baie vriendelik, baie dankbaar vir Ja, haar. sy was 'n goeie toetsbeampte Sy was. geweest. Okay, ons is dankbaar om jou te kon geleer het. Soos ons weet, jy het binne 3 lesse het jy gegaan vir jou toets. So baie geluk. Jy's definitief top 1 op my lys. So well done. En welcome to the first time pass club. Dankie. Plesier en veilige myle. Sal so maak.